Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanoggend. Ek hoop julle het lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie Vrydag. En kan julle glo dat ons weer aan die einde van nog 'n week staan? Is dit darem maar nie, ja, dis eintlik net genade dat ons aan die einde van hierdie week kan staan. Genade uit ons hemelse Vader se hand. Maar ek gaan nie preek nie, ek gaan vir ons bid. So kom ons sluit ons oë. Here, baie baie dankie. Dankie Here vir elke week se genade. Dankie liewe Here vir elke week se goedheid en guns wat sigbaar is in ons lewens. Dankie Vader dat ek kan sien, liewe Here, al is dit nie 'n fisiese sien nie, maar met my geestesoë kan ek sien, liewe Here, hoe U hand van voorsiening en U hand van seëninge oor elkeen van ons is, en daarvoor loof en prys ons U, Here. Baie dankie. Dankie vir rus deur laasnag, Here. Baie baie dankie dat U U hand oor ons gehou het en dat ons vanoggend kon opstaan om hierdie nuwe Vrydag te betree. Dankie Here. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa dat hulle sal alles kan afhandel wat hulle moet afhandel vandag met krag en met wysheid. Ek bid, liewe Here, dat hulle sukses sal behaal in hulle arbeid. Ek bid, liewe Here, dat dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees en mag die vrugte daarvan gepluk word in Jesus Christus naam. Asseblief, Here. Vader, ek bid vir die naweek wat voorlê. Mag elke boetie en sissa goeie rus inkry, goed uitrus hierdie naweek, Here. Ek bid dat hulle versterk en verfris sal word. Asseblief, liewe Here, mag U hand oor elkeen wees en mag U teenwoordigheid in hulle midde sigbaar wees. En ook, liewe Here, laat hulle U teenwoordigheid kan ervaar en kan voel in Jesus Christus naam. Here, vir Sondag se dienste bid ek dat elke kerkdiens geseën sal word, liewe Here. Vader, ek bid dat U elke prediker se lippe sal salf, liewe Here. Vul hulle met 'n woord wat 'n verskil sal maak in elke hart, wat lewens sal aanraak en lewens sal verander in Jesus naam. Ek bid vir die aanbiddingsspan, liewe Here, mag die klanke wat van hulle hande en hulle lippe afkom, 'n soete geur in die koninkryk loslaat. Liewe Here, mag hulle met hulle instrumente en met hulle sang, liewe Here, die gemeente in die diens inlei, in Jesus naam, Vader. Liewe Here, ek bid vir elkeen wat in en om die kerk serve. Liewe Here, baie baie dankie vir hulle bereidwillige harte, vir hulle bereidwilligheid, liewe Here, om diensbaar te wees in die koninkryk. Dankie, liewe Here, dat dit wat hulle doen om die dienste spesiaal te maak, Vader, ek bid dat die hand oor elkeen sal wees. Ek bid dat hulle sal weet, Vader, hulle is nie alleen nie. U is met hulle en, liewe Here, U is trots op hulle. Dankie, liewe Here. Dankie vir die opofferings wat hulle maak. Vader, ek bid ook vir die aande wat voorlê. Mag elke boetie en sissa geseën word met 'n soete nagrus. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, Vader, dat hulle goed sal uitrus en weer verfris en versterk sal opstaan, Here. Vader, ek bid vir U hand van kalmte en rustigheid oor elkeen tydens hulle slaap. En Vader, mag geen drome, geen gedagtes, enige negatiewe effek op my boetie en sissa se slaap hê nie. Asseblief, liewe Here, ek bid teen enige drome wat ontsteltenis wil nalaat. Asseblief, liewe Here, in Jesus naam. Vader, sal U ook asseblief elkeen beskerm deur hierdie dag. En ek bid ook dat U hand van veiligheid oor elkeen sal wees in die naweek. En ek vra ook, liewe Here, dat U U kosbare bloed oor elke auditorium sal uitstort Sondag. En liewe Here, mag elkeen onder U hand van bewaking wees wanneer hulle slaap, in Jesus naam. Liewe Here, baie baie dankie vir elke gebed wat U verhoor. Vader, baie baie dankie dat U elke gebed ter harte neem, daarmee werk en dat U nooit te ver is of nooit te besig is om na U kinders te luister nie. Dankie, liewe Here. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen.